Dit voel vir my so 'n klein bietjie spanningvol. Ek het baie respek vir julle. En Albert, vertel vir my, wat is die top 5 items? Voorwerpe. Goed wat jy as 'n Suid-Afrikaanse boer in jou tas moet pak as jy nou 'n Amerikaanse avontuur het wat vir jou voorlê. Tjoe, dis eintlik so baie. My top 5, die heel eerste een wat ek altyd inpak, is my Bybel. Natuurlik. Ek gaan nooit sonder daai ding. Sonder my Bybel nie. Dit het my altyd uitgehelp op die moeilikste dae. En tweede ding sou ek sê 'n bietjie van tools. Daar's twee goedes wat ek op die plaas gebruik. Die meeste, al is dit nie 15 keer 'n dag nie. Dis 'n mes en 'n tang. Jy sal dit nie glo nie. Ek is al so gewoond. Ek dra eintlik een op my. Hierdie een is van Amerika af. En ek sien hoe hy lyk. Hy is vreeslik mooi, maar ek Dis baie gebruik hom gereeld. Die hele tyd. Hier so ook in Suid-Afrika. En dan dit is nou my tweede een is die tools, die derde een sou ek sê warm en koue klere. Jy gaan moet warm en koud inpak. Nou nie te veel nie, jy hoef nie baie in te pak nie, want die klere is daai kant goedkoper, maar dis ietsie wat jy nodig het, want teen tyd jou kontrak eindig, dan begin dit koud raak. Die ander sou ek sê is medisyne. As jy enige voorskrif medisyne het, dan dit kan jy in jou groot tas sit met jou voorskrif. Dan sal jy toelaat deur die border. Anders is dit maar normale medisyne, want jy weet nie altyd wat om te kry daai kant en wat nie. En of jy dit gaan kry. Presies. En die laaste ding sou ek sê is bietjie spices. Biltong spices is een wat ek gereeld oorvat en Top Deck chocolates. Die Amerikaners ken daai tipe chocolates nie. Ek like om geskenke uit te deel en dit. Selfs ook ek hang my eie biltong en dan verkoop ek dit tussen die manne wat daar so is. En dan so spaar ek meer geld en ek lewe eintlik op die geld wat ek maak deur die biltong op my groceries en dan spaar ek 100% van my salaris. Dis baie lekker wenke.